Genesis, hoofstuk 48. Na hierdie dinge het hulle aan Josef meegedeel, kyk, u vader is siek. Toen neem hy sy twee seuns, Manasse en Ephraim, met hom saam. En hulle het aan Jakob berig gebring en gesê, kyk, u seun Josef kom na u toe. Daarop het Jakob sy krag versamel en op die bed gaan sit. En Jakob het vir Josef gesê, God, die Almachtige het aan my verskyn by Lus in die land Kanaan en my geseën en vir my gesê, kyk, ek sal jou vrugbaar maak en jou vermeerder en jou tot 'n menigte van volke maak. En ek sal aan jou nageslag na jou hierdie land as ewige besitting gee. Nou dan, jou twee seuns wat vir jou in Egipte land gebore is voordat ek in Egipte na jou gekom het, is myne. Ephraim en Manasse sal myne wees, net soos Ruben en Simeon. Maar jou nakomelinge wat jy na hulle verwek het, sal joue wees. Hulle sal na die naam van hulle broers genoem word in diese erfdeel. En toe ek van Paddan gekom het, het Rachel by my gesterwe in die land Kanaan, op die reis toe daar nog 'n kort en pad was om by Efrat te kom. En ek het haar daar begrawe langs die pad na Efrat, dit is Bethlehem. Toe Israel die seuns van Josef sien, sê hy, wie is dit? En Josef antwoord sy vader, dit is my seuns wat God my hier gegee het. En hy sê, bring hulle toch by my, dat ek hulle kan sien. Maar Israel se oë was swaar van ouderdom, hy kon nie sien nie. En toe hy hulle by hom bring, het hy hulle gesoen en hulle omhels. En Israel sê vir Josef, ek het geen gedagte gehad om jou aangezicht te sien nie, en kyk, God het my ook jou nageslag laat sien. Daarop laat Josef hulle van sy knieën af weggaan, en hy buig hom met sy aangezicht na die aarde toe. En Josef neem hulle twee, Ephraim met sy rechterhand, links van Israel, en Manasse met sy linkerhand, rechts van Israel, en hy bring hulle by hom. Toe steek Israel sy rechterhand uit en leed het op die hoof van Ephraim, hoewel hy die jongste was, en sy linkerhand op die hoof van Manasse. Hy het sy hande oor kruis gehou, want Manasse was die eersgeborene. En hy het Josef geseën en gesê, die God voor wie se aangesig my vaders Abraham en Isaac gewandel het, die God wat my as herder my lewe lank gelei het tot vandag toe, die engel wat my uit elke teespoed verlos het, mag hy die seuns seën. En mag deur hulle my naam genoem word en die naam van my vaders Abraham en Isaac, en mag hulle vermeerder in die land in menigte. Toe Josef sien dat sy vader sy rechterhand op die hoof van Ephraim gelê het, was dit verkeerd in sy oë, en hy het die hand van sy vader gegryp om dit van die hoof van Ephraim op die hoof van Manasse oor te bring. En Josef sê aan sy vader, nie so nie my vader, want hierdie een is die eersgeborene, lê u rechterhand op sy hoof. Maar sy vader weier en sê, ek weet my seun, ek weet, hy sal ook 'n volk word, en hy sal ook groot word. Nogtans sal sy jongste broer groter wees as hy, en sy nageslag sal 'n menigte van nasies word. So het hy hulle dan die dag geseën en gesê, met jou sal Israel 'n seën toewens, met die woorde, mag God jou maak soos Ephraim en soos Manasse. So het hy dan Ephraim voor Manasse gestel. Daarop sê Israel vir Josef, kyk, ek gaan sterwe, maar God sal met julle wees, en hy sal julle terug laat gaan na die land van julle vaders, en ek gee jou een stuk land bo jou broers, wat ek met my swaard en met my boog van die Amorite afgeneem het.